Toen Willem Adriaan van Estelle zijn vader Simon in 1691 als gouverneur opgevolgd, het hij van zijn senior ambtenaren ook begin boer. En met die boeren begin meeding zover die verkoop van producten aan die compagnie betreft. Hulle het lekker geleef, hier die ambtenaren, soos op een aand in 1705 in die luxe Groot Constantia. Uitstekende grapje, Landros Starrenburg. Duizendmal uitstekend, man. Sommer uit die booste rak jou, Starren. Maar waar hoor je al die dingen, man? Oh, zo met die rondrijerij naar die buitenposten, meneer Van der Stel. Ik zei, Landros, aangename tijden waar je raak loop, hè? Zo bij die plaats, hè? Allerhande pret, hè? Wel, meneer, dat is een kwestie van. Starren, ik zei je vanavond die ding hier, ik wens, ik was hier. Zo een kant daar. Ik moet maar hier mijn pret in die stadje zoeken. Te bekend daar op die plaats gezien. Ja. Maar Willem, zelfs hier in die stadje zorg je daarom dat die leven niet voor jou te oninteressant is, nee? Sekunde, ik denk soms je weet te veel, hè? Na een paar sommetjes dat ik vanmiddag gemaakt heb, weet ik nog meer. Ja? Juist. Landros, zei jij mij en ze kunnen zo oomlikje verschonen, alsjeblieft. Dringende zaken, je weet. Natuurlijk, meneer. Zal ons... buiten bij die vijver gaan gezels, Willem. Buiten bij die vijver, ja. En natuurlijk zal ons naar die vijver gaan. Hey, hierdie land en hierdie leven geval, my sekunde. Altijd en eeuwig wil ek hier bly. Nou, wat zijn cijferkies is die van jou als goed? Ons word nou rechtig groot grondbezitters. Ek en jy en die andere ambtenaren. Nou, wat laat ek dan hoor? Ja, jou plaas vergelegen beslaan nou 618 morg. Ja. Jy het ook nog 18 veeposte waarop daar op die oomblik plek sien. Ja, op jou veeposte het jy nou 18.000 skape en 1.000 beeste. Jou vader Simon het meer as 800 morge hier by Constantia en ook nog 9.000 morg by Seko Vlei. Jou broer Frans het 240 morg en nog vrachte weifeld in Jotendots Holland. En die andere, jy in Berg en die klomp? Ek het 110 morg. Kaptein Olof Berg, ook 110. Die fiskale 120 morg. Dominees Petrus Kalden het meer as 100 morg. In elk geval, ons klomp ambtenare het altesaam 12.000 morge al van ons geneem. Dis nou sonder die veeposte. As die gewone vryburger slechts gemiddeld 60 morge, dan het ons paar ambtenare ons bijna net soveel as die houten van hulle. Hulle sal begin klaar. Ja, maar jy het hulle nog altijd recht gesien, Willem. In elk geval produceer ons ambtenare deesdaag soveel producten en ons het die mark reeds so gemonopoliseer dat daar oor 3 of 4 jaar geen vryburgers meer nodig sal wees. Nie. En Skaal Blesse stem saam daar. Nee, Henning. Nee, om net weer ons ontevredenheid onder die aandacht van gouverneur Willem Adriaan te brengen gaan nie help nie. Jy het verlede jaar gedoen en dat het ons niks gebaat nie. Maar ons moet iets doen, Adam. Baie gauw ook. Jo, jy weet hoe opvliegend en buierig die gouverneur is. Des te meer reden dat hij kort gevat moet word. Was dit nou? Nee, ek kreeg sommer lach. Hier sit ons drie soos een klop samensweerders en plannen beram. Het jammer Jacobus van der Heiden en Pieter van der Bijlen. Kiam, die tooi is ook nie hier nie. Maar of dit nou die indruk skep van samensweerdere of nie, ons moet optree. Het jy iets bedink, Adam? Oh, dalk is het een uitweg, Hercule, en dalk is het nie. Kijk, ons moet ons aanklagtes teen die corruptie van hierdie spulambtenare duidelijk op papier stel. Dit moet neerkom op een petitie. En wat dan? Want het is net in hierdie stadium wat ons klagtes of petities of wat ook al doodloop. Hey, wacht, Henning. Ek sien Adam het alweer daar die ontdeurne trek in sy oor. Ons moet een bykie smokkelarie aan die gang sitte. Wat? Wat ek in gedachte het is een bykie geoorloofde smokkelarie. Bestaan so iets dan? Jawel, in hierdie geval ja. Kijk, ons moet nie ons petitie hier aan die kaap inhandig nie. Dit beland hier waarschijnlijk in sekunde Elsevier se kachelvuur. Ja. En om direct met die heren 17 te sukkel is dalk onnodig moeilikheid soek. Maar waarom nie ons petitie aan die overhede in Batavia rig nie? Nou, doe nou. Mag, Adam. Is een uitstekende plan, man. Kijk, die kaap sorteer ons onder die overhede in Batavia. En nou ja, as hulle so klag ontvang, sal hulle dit natuurlijk Holland toe rapporteer. Maar hoe gaan ons die petitie in Batavia kry, Adam? Dis waar ons nou by die bikie smokkelarie kom.
Ons moet een van die skepe op pad soek toe vind dophou. Ons moet daar verantwoordelike lid van die bemanning aan ons vertroue kry. Hy moet dan in sy persoonlike kapasiteit daardie petisie van ons aan die regte persoon op Batavia oorhandig. Maar waar bly die ellendige Elsevier in Stellenburg? Ek het hom gesê, hy roep dringend, meneer. Die onderduimse spul vryburgers, ek sal hom moet wys, ek laat hom met my speel nie. Stuur ek Adam Tass in sy spul. Ek gaan nie toelaat dat alles wat ek hier opgebouw het. Elsevier, kyk hierna. Vaar het en kyk hierna. Wat is dit? Dit is een petitie, man. Een petitie dier Adam Tass en daar is spul vryburgers. Een petitie waarin my en jou en al die andere ambtenaars de private sake uitgeblaker word aan die Here 17. Nou wat daarvan, Willem? Dit sal nie die eerste klag wees wat in hierdie kantoor beland en dan ook sommer net hier verdwyn nie. Vernietig dit! Stommerik, dis 'n afskrif. Het op 'n manier die ding in Batavia gekry. Batavia wil die ding Holland te stuur. En hierdie is bloot 'n afskrif vir ons inligting. Wat? Verstaan jy nie, man? Maar dan is ons mos met groot moeilikheid. Ek het jou altyd gesê, Willem, as die kompanjie van ons grootskaalse boerdery moes hoor, hulle sal ons... Hulle sal ons afdank en terugstuur Holland toe. Het is nie so erg nie, hulle is ons in die tronk smyk. Kijk hoe saai hulle daar in Sanek, my tweede bevel en my landros. Een tyd van note al wat hulle aan kan dink is ek klomp vrouwe gesanek. Nou wat kan ons doen? Seer sekerlik nie hande in die lucht gooi en skreeuw, dis klaar met ons nie. Nee, dit kan ons nie doen nie. Nie na wat ons al vir onszelf hier opgebouw het nie. Ons leef soos konings. Ek sien die kans om weer soos 'n ambtenaar te moet leven nie, of hoe? Nooit, meneer. Ja, julle kan slechts gered word door my te red, ne? Nou, hoe bedoel jy nou? Ons moet dadelijk alles in ons vermoë doen om een gunstige beeld van my by die bewindhebbers van die Hollandse Oos-Indiese Kompanjie te kry. En ons moet hierdie oppositie van ons stil kry. Met hierdie aanklagte teen ons kan ek nie sien hoe ons dit kan reg kry nie. Kyk dus hoofsaaklik die vryburgers op die plase wat teen ons is. Ons moet ons steun soek by hierdie mense in die stadjie. Hulle het geen boerdery belange nie. Ons moet hierdie mense se naamtekeninge kry op 'n teenpetisie. 'N Dokument waarin my goeie hoedanighede hoog geroem word. Willem, ons moet openhartig wees. Sal die dorpenaars regtig ons of jou goeie hoedanighede wil onderskryf? Ons is nie gewild nie, Willem. Maar my goeie sekunde en my ewe goeie landros. Ons koop hulle goedgesindheid. Ja, ons koop dat deur hulle in hierdie eenste kasteel te trakteer soos hulle nog nooit in hulle lewe getrakteer was. Maar ons moet absoluut seker maak dat ons teenpetisie meer handtekeninge gaan bevat as Adam Tassen. Daarom meen ek sal het nie buiten order wees, as ons selfs 'n paar mense nooi wat nou nie wit is nie. En selfs 'n paar vrygemaakte slawe. Natuurlijk, die wijn en die bier loopt al een uur lang, hè? Die tijd het nou aangebreek dat hulle die 10-petitie teken. Elsevier, waar is die dan? Hier is hij. Reg, Elsevier, laat die klerk zo'n stukje daaruit voorlees. En net zo hier en daar, en laat hulle teken. Is daar een burg? Meneer? We staan na bij hulle en lijk dreigend door. Dames en heren, vrienden. Dit wordt soms nodig in die leven van elke man van aansien om sy aansien onder die aandag van die owerhede te bring. Ons moet daarom ook op 'n manier dankie sê vir die goewerneur se vriendelikheid. Nou vriende, hier is 'n brief van die Here 17 waarin ons ons waardering teenoor ons goewerneur wil uitspreek. Daarom vra ek u graag om dit te onderteken. Dit sal dan ook vir ons van die administrasie wys wie in die toekoms ons vriende gaan wees. En wie in die toekoms sal deel in die vooruitgang van hierdie kaap. Klerk, kom hier. Wel, ek gaan die ding onderteken. Ek som op my naam groot teken op. Welke sal kryk nog verhooging. Kom ons van haar. Kom ons gaan huis toe, my vrou. Dit is net een laas set van die goewerneur om in sy ambtenare sy skelm bedrywe toe te smeer. Ek maak my nie skuldig aan die ondersteuning van so 'n gemors nie. Meneer Bryden, u lyk haastig. Ja, ek is haastig. Gaan u nie teken nie? Nee, ek gaan nie teken nie. U handelssaak mag dalk daaronder lê, meneer Bryden. Van u, goewerneur, verwag ek enigiets. Geen pad hier in die kasteelgronde voor ek jou laat arresteer vir minagting van gesag. Uit hier. Goeie nacht, meneer. Slaap gerus. As u kan, kom vrou. Ja, ja, ja.
Hulle sak op die ding toe soos bye op tamaletjie als weer mooi. Ja, maar nie almal nie. Dit maak alles nie verlore nie. Ons kan hulle name self aanbring, soos heer Breiden, tamelik uitgesproken, hè. Ons sal sy naam ook op die lys plaas. Nee, wat is nie 'n probleem nie. Dis die platteland wat my kwel. Daar is dit nie so makkelijk gaan nie. En dis waar ons vir Starrenburg nodig kry. Ah, Landros, hoor hier. Dit vorder daar binnen, meneer, dit vorder. Het lyk so, ja. Maar ons moet meer aantekeningen kry, baie meer. Jy moet op die platland handtekeningen gaan kry. Maar alles sal ons nie, meneer, ek meen... Thomas Starrenburg, ek oorskat nie my gewildheid nie. Kyk, jy gaan naar die Landros kantoor op Stellenbosch. En neem jou gewapende manne saam. Plaas hulle buiten die vertrek. Ja? As het lyk of hulle dalk 'n dreigende houding inneem, ach nou ja, wat daarvan? Oh, juist. En jy plaas die petitie voor jou op die tafel. Jou swaard en jou pistole plaas jy ook op die tafel. Wend alle middele aan om handtekeningen te werf. Beloof grondtoekennings. Dreig hulle met verlies van voorregte. En met die wraak van die gouverneur. Sê hulle kan gestraf word as rebelle as hulle nie teken nie. Die gewone dinge, jy weet. Ek verstaan, meneer. Mooi. En dan arresteer jy die leiers van die klomp. Tas eerste. Die tijd van die nacht. Ah, Landros Starrenburg, ek het u verwacht in die nacht. Ek is die lus van jou slim stories nie, Tas. Julle, jy soek die plek. Oh, maar net nie my vrou en kinders wakker raas nie. Ek was alleen op, 'n bietjie werk gehad in my studeerkamer. Dis al plek waar ons wil wees, Tas, in jou studeerkamer. En jy sal jou vrou moet wakker maak. Seker maar te groot veronderstel ek. Want ek is onder arrest veronderstel ek. En die gouverneur het die lasbrief onder sy drankbelope kopkussing vergeet veronderstel ek. Stop! Doe nou maar, Landros, doe nou. Net nog gaan staan jou hart elke, dan heb jy geen nut van die omkoopgeld wat ons Willem Adriaan jou gaan gee nie. Hier is al die goed wat in die lesenaar was, Landros. Een afskrif van daar die klagskrif van hulle ook. Bring alles hier. Toe Tas, gaan jy nie jou vrou groet nie. Ja, ja, ek moet hulle gaan groet en een paar persoonlijke reëlings tref. Ek is nou terug. Jy gaan saam met hom, maar gauw. Ons moet nog die ander ook gaan arresteer. Mooi gedaan, Landros. Mooi gedaan. Die hele spul veilig achter slot en grendel. En Jacobus van Rijden en Oba Jacques de Savoie zelfs in die donker gat. Prachtig, man. Prachtig. Maar jy sê hulle wil nog nie terugtrek wat hulle in die klagskrif teen ons gesê het nie, hè? Nee, als weer? Nee. En hulle vrouens het kom eis vir 'n behoorlike verhoor. Ons het gesê dat dit slegs kon gebeur as hulle hulle mans kon beïnvloed om hulle beweringste herroep. En? Hulle het met verachting geweier. In elk geval die wat wel gedaag is, het geweier om te verskyn. Die spul is net lastig. Is dat al hier? Ja, voor die deur. Hey, julle daar buiten! Stuur die gevangene in! Ah, my heer die gouverneur. Dankie vir hierdie audisie. Ek het juist 'n paar klagtes op die hart. De Savoie is die oudste van ons slomp en van der Heiden die sieklikste. Waarom verhulle in die martelkamer van die kasteelsmeid? Geen martelkamer in die tas, slechts die donker gat. Nou goed, geestelike marteling dan. Bietjie wreed dan nie. Jy is nie hier om my te ondervra nie, wel ek vir jou. Kennis jou plek en sê vir my waarom jy nie julle aanklagte terugtrek nie. Een moeilike opdrag. Om my plek te ken en toch ook uw vraag te beantwoord. Ah, dan tas as ek my sonde nie ontsien nie dan. Toe maar, gouverneur, u het te veel om te ontsien. Ek sal antwoord. Ons trek nie terug nie omdat ons hierdie aangename land vry wil sien van ambtenare wat hulle autoriteit gebruik vir eie gewin. Dis al. Maar tas, kyk. Jy's 'n intelligente en volwasse mens. Jy weet hoeveel die lewe bied en hoeveel het kan beteken om dit wat gebied word aan te neem. Is 'n ontwikkelende land hierdie. Wat moet ek jou aanbied om jou aanklag te laat terugtrek? Ek het 'n gevoelige mag, gouverneur. Moet dit nie ontstel nie. Neem hierdie vermetele vent weg hier voor my. Vat hom terug na sy sel toe. Jy sal daar sit tot elke ons vleis van jou beender afrot het. Met die behandeling wat ons in die selle kry, verbaas het my glad nie. Wag eers! Aangesien jy so 'n vrolike man is, Tas, mag het jou dalk verheug om te hoor dat ek van jou mense deporteer. Verhuising
Pieter van der Bijl, Ferdinand Appel en Jan van Meerland. Ek gaan hulle morgen persoonlijk tot ziens toewuif. Waarheen nogal? Na Nederland. Nou, toe nou. Ja, reken nie, mijn heer. Die sarcasme is heeltemal misplaasd, want sien, ek is verheug. Vat die vent weg! En maak sy leven hel. Ah, daar gaan hulle dan, Elsevier. Daar ligt die vier knibbelende rotte se skip sy anker. En nou sal ons makkeliker dinge kan recht kry in die stad. En sal ons hulle die baai uit vergesel? Ah, mooi gedachte, Willem. Hey, julle, lig anker daar. Die gouverneur wil eentje gaan vaar. Kom aan boord, my heer, alles gereed. Kom, Willem. Nou nie een waffense boot nie, maar daarom iets. Kom nou, Elsevier. Die kaptein sal daarom seker iets te drinken, hè, vir ons, of hoe? Meneer Essen. Wie is dit nou? Abram Boogaard, die scheepsdokter. Dokter Boogaard, man. Maar ja. Hier is die man wat... ja, ek is die man aan wie die klagskrif in bewaring gegeet. Maar die klagskrif in Holland moest bezorg. Hai, dokter, hai. En hier beland ons samen op die selskip. Is dit so bestem? En nou sal het ook nie eens meer nodig wees dat ek die klagskrif verder draan in meneer Essen. U sal het op geleentheid van my ontvangen. Dan kan u dit persoonlijk aan de heren 17 gaan voorlees. Dit is die grootste geleentheid wat veronderstel ons ooit kom bied. En hoe sal hy nie te kere gaan as hy dit moes besef nie? Hy stuur ons na Nederland om hom tot de val te bring. Eintlik pathetisch. Ook Willem Adriaan van der Stel het dit besef, maar te laat. Hy het tevergeefs die vertrekkende vloot in die lichte boot achterna gesit, maar moest teleurgesteld omdraai. Op 14 april 1707 het die skip die Kattendijk in Tafelbaai aangekom met de brief van die jaren 17, waarin Willem Adriaan van der Stel, sekunde Elsevier, Landros Starnburg en die predikant allemaal uit hulle amp ontslaan is en beveel is om naar Nederland terug te keer. Alle andere schuldige ambtenaren is weggestuurd uit die kaap. Adam Tas en die andere gevangen burgers is dadelijk vrijgesteld. In alle opzichten heeft die boeren een volslae oorwinning oor die ambtenaarskliek behaald.